Op wat te gaan in die nuwe jaar, moet jy eers afsluit met die ou. Wat te gaan in die nuwe jaar, moet jy eers afsluit met die ou. Nou, die nuwe jaar het sy eie uitdagings, sy eie dinge wat ons baie, baie. Dink wat hierdie jaar gebeur, of dit nou goed of sleg is, moet jy met jou afsluit. Nou, dinge wat sleg is, moet jy in die verlede los. Maar selfs dinge wat goed is, suksese, moet jy ook los. Want jy kan nie bou op die ou suksese vir die nuwe jaar. Nou, blaai saam met my in Efesiërs 5 vers 6 tot 17 gaan ons lees. Efesiërs 5 vers 6 tot 17. Hy sê daarso, laat niemand julle met ydel woorde verlei. Want daardeur kom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaam. Wees dan nie hulle deelgenote nie. Want voor was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Want ons is kinders van die lig. Want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. En beproef wat die Here wel behaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie. Maar bestraf dit liever. Want wat het die geheim die hulle gedoen word, is skandelik selfs om te doen. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word geopenbaar, want alles wat geopenbaar word, is lig. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap, staan op uit die dode, en Christus sal vir jou skyn. Pas dan op, dat jy nou gesê wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd uit om die dag, omdat dit die dag boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Tot sover. Nou as ons volgend hierdie vraag sou vra, waarheen is ons op pad in hierdie lewe? Hoe sal jy antwoord vanmôre? Het jy ooit werklik oor hierdie vraag gedink? Miskien het iemand al vir jou hierdie vraag gevra, maar dalk het jy nog ooit werklik waar notisie geneem of maar tog op een of ander tyd op hierdie mooi oggend waar ek en jy vanmôre leef. Moet ons ongeag ons ouderdom, ongeag wie ons is, hierdie vraag waarna toe is ons op pad? En ek dink is 'n baie toepaslike vraag om te vra vanmôre op die vooravond van die nuwe jaar. Waarna toe is ek en jy op pad? Is ons nog op pad? Een theoloog en een filosoof met die naam van Paul Tillich het een keer gesê, daar's twee vrese wat mense het. En in die vrese is die vrees vir die dood, want baie mense weet nie wat vir hulle wag na die dood nie. En die ander vrees is die vrees van die lewe. Die vrees van die sinneloosheid van die lewe. En of ons nou saamstem of nie, het ons tog te maak dat ons een of ander tyd met die vraag van as jy mens kyk in hierdie lewe en jy kyk en jy verstaan wat in jou en my lewe aangaan, die vraag van
is daar sin in hierdie lewe vandag? En as 'n mens rondom jou kyk, en jy kyk na al die nood, en jy kyk na al die toestand, en jy kyk al na al die vloede, en jy kyk na al die rampe, en jy kyk na al die siektes, noem het, dan val jy die vraag vir jouself af, is God dan 'n God van liefde, en dan nog steeds hierdie dinge in hierdie wêreld toelaat? En dan kyk jy na jou eie lewe, en dan sien jy dinge wat in jou lewe gebeur, en dan vraag jy jouself die vraag af, is God die God van liefde, wat hierdie dinge in my lewe toelaat, en nog steeds betrokke? Is daar sin in hierdie lewe, ongeag van al hierdie dinge wat in my lewe gebeur, is daar sin in hierdie lewe? Dalk een persoon hierdie vraag gevra. Wie het al gehoor van Tolstoy? Het baie boeke geskryf. Ek dink jy sal nou sien, dit is mos 'n boek. En hy het klomp boeke geskryf en hulle is sy naam is Leo Tolstoy. Hy's 'n Russiese persoon. En hy het klomp boeke geskryf. Volgens die kenners sê hulle dat hy een van die min 5 mense in hierdie wêreld is wat op sover die beste boeke van die eeu geskryf het. En dit het in 1879, na al sy boeke, na al sy sukses, na al dit wat hy bereik het, hy kom uit 'n ryk familie en hy het boeke geskryf en hy was net op die kruin van die lewe. Skryf hy 'n boek met die naam van Confession. Voordat hy vertel van sy soeke na die sin en doel van hierdie lewe. En hy sê as kind het hy die Christelike geloof verwerk. En na universiteit het hy soveel gelog moontlik in die lewe beput. En hom 'n oog gegee aan die sosiale lewe in Moskou in Sint Petersburg. En hy begin 'n straf dink en 'n spattige lewe, 'n ryk geerf en dan nog baie geld met sy boeke verdien. Skryf hy dan. En sê dan tog is ek nie gelukkig. Want al, ondanks al die roem en sukses wat hy ek bereik het, is daar nog steeds 'n leegheid hier in my binneste. En hy skryf hoe hierdie vaag van die sin van die lewe opdryf tot waansin. Dan sluit hy af en dan sê hy, nie eers die dood kan enige sin in my lewe uitwis nie. Want daar was nie sin. Ondanks vir al hierdie dinge besef hy dat hierdie probleme wat hy het, hierdie genot wat hy het, hierdie soeke net voor in die sakke sonder een ding, en dit is goed. En ek wil vanmôre vir jou sê, om sin in hierdie lewe te kry, dit is my kern van hierdie boodskap, is om die doel van God in jou lewe te kry, soos wat hierdie geleese stuk sê. Hy sê, moenie in die wandel in die duisternis nie. Moenie heeltyd daarin wees nie, want dit is duister, maar soek die lig in, soek die lig en wees lig, en daarin soek die wil van God se doel in jou lewe. Jy kan dit miskien nie nou toe kry nie, want jy sê God se wil en doel in jou lewe te ervaar is nie 'n gou-gou proses nie. Dis nie om gou-gou in jou kar te klim en kafee toe te ry vir melk. Die pad om saam met God te loop is nie altyd 'n maklike pad nie. Dis nie altyd 'n goeie pad nie. Dis nie altyd 'n verstaanbare
paai pad nie, maar dit is die beste pad vir jou. Dit is die beste pad vir die nuwe jaar van 2013. Al lyk dinge vir jou hoe duister is, al verstaan jy nie, die enigste ding van wat jy sal verstaan is om in Christus te wees. Daaruit sal jy genot en vrede en vreugde uitput. Want hierdie man het geskryf en gesê, al het ek alles gehad, al het ek goed gelyk, al het ek gelyk of ek vrede het, was daar niks in my binneste nie, want God was nie daar. So daar is een keuse wat jy vir 2013 moet maak, en dit is, dat God deel van jou lewe sal wees, en dat hy die centrale punt van jou lewe sal wees. Maar, as hy dit is, dan moet jy dat behou. Dan moet jy regtig saak maak om God in hierdie tyd te soek, saak maak om werklik waar sy aangesig te soek, saak maak om die doel en die sin van hierdie lewe wat hy vir jou uitgeskerf het, te besmette per. Al lyk dit hoe, al is dit ook moeilik, dat jy dit sal wel sal voldoen. En elke tree is dan die moeite werd om in Christus te doen. Maar jy sien, dit moet net nog een die by jou als voornemer wees het. Dit moet een levensverandering bewerkstellig. En diezelfde oorskrif, hy sê, en dit vind ek vanmorgen by jou, hy sê, die dag toe ek myself die eerste keer werkelijk om soek het, was ek geskok oor dit wat ek gevind het. En dit wat ek gevind het, is die hele dinge tyd vol sondige begeertes, gesig vol ambisies, een kindertyd vol vrese, handeling vol vertoedelde wolke. My naam is Legio. Dit is hierdie dinge, mense, waarmee ons ook vandag sit. Dit is hierdie dinge wat vir jou soos een berg nie voel vir 2013. Maar dit hoef nie. Want saam met die Heere maak hy elke pad gelyk. So vanmorgen is hy vanmorgen met vrese, met sondige begeertes, met valse ambisies, so wat hierdie man tot op die einde van sy lewe is ontdek. Jy het nog een lewe. Jy het nog een 2013. Kan jy vanmorgen sê, ek sluit af 2012 met al die vrese, met al die sonde, met al die probleme, en ek gaan in die 2013 saam met God, en ek begin het nie wat begin, want al verstaan ek die pad van 2013 nie, al kan ek nie die einde sien van 2013 na 2014 nie, maar sal ek in die pad stap, want ek stap nie in die pad op my eie, met my beplanning en met my routes nie, maar sal met Godse routes en sy beplanning. Want jy sien, my beplanning en my routes sal altyd die makkelijkste uitweg wees, sal altyd die minste moeite wees. Maar sal met God, al is dit moeite, al is dit een moeilike pad, sal ek op die hoogste berge uitklim, en op die toppunt van die lewe staan, want nou dat ek het met, nie met my kracht doen, nie met hulle met my ambisies en goedes nie, maar met God se. So die keuse vir môre, is wat gaan jy vir môre maak? By 2013. Maar voordat jy by 2013 kan uitkom, en dink jy vir môre, een sukses jaar sal wees, moet jy kan afsluit by 2013. Want soveel mense loop met nog met 19. Wanneer is jylle gebore? Volgens begin by 1960, is ek al veilig. Tot 2012.
Dink jy is iemand wat in 2012 gekom het? Maar sin, bagasie, wat ons elke dag saam met ons doen. En vir môre sê die Here, as jy 'n suksesvolle foto wil gaan en om in 'n vinnige pas te kom, kom ek sê vir môre vir julle, ek en jy in die opdrag van God om in 'n vinnige pas met hom in te gaan. Opdrag. Die sondige en al die dinge vashou. En God soek mense wat vooruit sal gaan, want hy soek mense wat die ligdraers vir hom in hierdie wêreld sal wees en nie bemoei sal wees met hierdie wêreld nie, maar vry en skoon en vorentoe kan gaan en ons moet die pas aangee vir hierdie wêreld. Maar dis ook die oomblik anders toe. Die oomblik in die wêreld vir ons die pas aan. Maar Jesus sê, stap die pad van, maar maak los by 2012. En dit is wat ek vermoor. So ek wil vermoor jou en dat ek het gesê die Heer het jou afspraak met jou. As jy wil aangaan by 2013, moet jy klaar vir 2013. Is jy gereed om in te gaan na 2030? Om al klaar met 2020. Ek wil vir jou gebed doen. Jy wil vir my saam met my staan. Jy sê, ek wil klaar met 2020. Jy weet wat dit is. Sondig op die geheid is vrees, sickness, issues, ambities, fossil pieces. Sit dit achter jou. Onvergeen het sy sit nie. Sit dit achter jou. Sê, ons moet 2013. Jy is al op my stand, as jy so voel vir jou. Jy, ons kom van boor en van die tema. Die stand is op die voorland van 2013. Maar voordat ons die sukses het, en die uitdaging van 2013 kan aanvat in die naam van Jesus Christus, moet ons klaar maak met 2012. En vanmorgen staan ons hier so en sê, 2012, en dit wat achter is, los ons gehoor, en ons gaan aan in 2013, so dat ons hierdie pad, hierdie wil van God, wat hy vir ons uitgesit het, ten volle sal kraak hebben. En kan doen, in die naam van Jesus Christus, en ek dank jy daarvoor. En die gemeente sê, Amen. Amen.